As jy nou die Nuwe Testament lees, gaan jy gou agterkom, die Fariseërs was 'n klomp difficult manne. Hulle het altyd met Jesus moeilikheid gesoek. Hulle het hom altyd deur bevraagteken. Hulle het altyd gesê, so tussen die reëls deur, jy is nie wie jy sê jy is nie. En op 'n dag is Jesus nou weer in een van hierdie twisgesprekke met die Fariseërs aan die gang. En hulle is weer besig om te vra, maar wie is jy en wat maak jy op aarde? En dan gebruik Jesus 'n beeld om hulle te help verstaan wat hy op hierdie aarde kom doen het. Hy gebruik 'n beeld wat vir hulle baie bekend een was. Hy sê vir hulle, ek is die goeie herder en ek lê my lewe vir my skape af. Wie van julle al daai teks gelees? Nie een nie. Jo. Ja, dankie. Wys my as julle hom gelees het. Dankie. Ja, maar kan ek nou vir jou vra, jy onthou die teks, maar net daarna sê Jesus vir hulle, hoekom hy die goeie herder is en hoekom hy sy lewe aflê vir sy skape. Net daarna sê hy vir hulle wat hy daarmee wil bereik. Wie van julle kan onthou wat Jesus gesê het? Nee, is nou nie daai eenskap hier nie, daai een is op 'n ander plek. Wat het hy gesê, hoekom het hy gekom as goeie herder, om wat te bereik? Julle ken die teks, ons bring nie die goed by mekaar uit nie. Luister gou, Romeine 10 vers 10. Jesus is aan die woord, hy sê, ek het gekom, sodat julle die lewe kan hê, en dat julle hierdie lewe in oorvloed, in 'n groter volheid kan hê. Jesus het gekom na hierdie wêreld, dat ek en jy 'n ander soort lewe kan hê, ander soort lewe beleef.